Middag almal. Dis steeds 21 Desember 2025 en ek wil graag met Afrikaners gesels wat tot op hede nog onbewus was van die Refugee Resettlement Program wat Amerika aan ons gebied het deur president Trump se executive order van Februarie hierdie jaar. En miskien Afrikaners wat bewus is daarvan, maar skepties is daaroor. Doen julle self 'n guns, besoek die Amerikaanse ambassade webblad by za.usembassy en gaan vind die skakel waar jy jou statement of interest of jou refugee application kan invul. Dit is tot jou en jou familie se voordeel. Ons wat alreeds van Februarie hierdie jaar deel is van die proses en wat aansoek gedoen het Maart maand en Mei maand en November maand, elke keer wanneer 'n nuwe vorm beskikbaar geraak het. Ons is al veterane in die sin dat ons weet wat verwag word in terme van dokumentasie, wat die proses behels ensovoorts, en is amper vir ons ondenkbaar om te dink dat daar mense is wat nie betrokke is nie, wat nie betrokke wil raak nie of wat onbewus is hiervan. Die proses behels die aanvanklike aansoekvorm wat ingedien word. Daar was in Maart maand aanvanklike e-posadres waarheen ons OG's ons e-posse gestuur het met ons belangstelling. Nadat die eerste 59ers of die proof of concept groep oorgegaan het Amerika toe, het die ambassade 'n nuwe skakel bekend gestel waar ons 'n statement of interest moes indien. En van daar af is die volgende, sal ek sê, gros aansoeke verwerk en die van ons wat op hierdie stadium van die geveg al van ons onderhoude gehad het, mediese ondersoeke, sekuriteits checks gedoen het ensovoorts, en wat wag op finale goedkeuring ensovoorts, is so te sê aan die einde van die proses. En ons moes elke keer wanneer 'n nuwe vorm beskikbaar geraak het, die nuwe vorm ingedien het. So as jy nuut is en nog nie enige aansoeke ingedien het nie, besoek asseblief die Amerikaanse ambassade webblad, vind die skakel waar die aansoekvorm ingevul kan word en dien dit in so gou as moontlik. Intussen moet julle asseblief seker maak dat julle paspoorte, geboortesertifikate, huweliksertifikate, egskeidingsdokumente, aannemingssertifikate ensovoorts het, doodsertifikate as dit van toepassing is. Doen asseblief die nodige navorsing. Moenie die program uit die vuis uit afskiet nie. Vir ons wat hoop en wag en bid op uitkoms en 'n oplossing, is hierdie antwoord op gebed. Tot volgende keer.